verder en dat hierdie oproep word opgeneem vir kwaliteit en sekuriteit doeleindes, stem jy in. Dan denk ek myself wel, ek is nie precies seker waarvoor ek instem nie. Kom ek onder kruisverhoor nou? Is jy besig om my regte uit te lees vir my? Ek het geen idee wat volgende gaan kom nie. Maar vriende, volgende het ek die geleentheid om die woord van God volgende te preek en is. Het is so'n fantastische voorreg om dit te kan doen, maar dit kom ook met een baie groot verantwoordelikheid. Nou, as jy, soos ek glo, dat dit die geskrewe woord van God is, weet jy dat daar so'n verantwoordelikheid om nie meer te sê as wat in die woord is nie, en ook nie om precies te sê wat in die woord is nie, om enig iets terug te hou, behalwe wat God ons lei om te sê nie. So kom ons bid saam volgend en ons vraag dat God net rechtig dier hierdie woord sal spreek en dat het nie die woorde van mens is nie, maar dat wel dat het God is en dat hy rechtig dier sy woord ons sal onderrig en ons harte volgend sal kom verander. Kom ons bid saam. Vader van genade, ek prys u en ek loof u. Ek sê dankie vir die woord. Ek sê dankie dat u die waarheid vir ons openbaar dier die woord, dat ons die geleentheid het om meer van u te leer en u te verstaan. En ja, Heere, soms is u woord vir ons moeilik om te aanvaar, Heere, of moeilik om uit te leef. Maar Heere, sal u ons help, Heere, sodat ons kan net besef dat u Heilige Gees is in ons. Dat ons kan selfs die moeilike goed uitvoer dier die krag van u Heilige Gees. In Jesus' naam. Amen. So vriende, volgend gaan ons lees uit die boek van 1 Petrus en meer specifiek 1 Petrus 2 van vers 9 tot 17. En in die boek van Petrus skryf Petrus aan die verspreide kerke, aan die scattered kerke in die provincies van Asië. En wat hy doen dier hierdie boek is, hy herinner hulle aan hulle identiteit. Wie hulle is as Christus. En hy herinner hulle ook dat hierdie aarde is nie hulle ware tuiste nie. Dat daar 'n baie beter tuiste is wat vir hulle inwag. En hy herinner hulle ook om nie vir hierdie aarde te leef nie. En dat selfs onder groot verdrukking, selfs onder swaar kry, kan hulle God loof en prys. Kan hulle heerlikheid aan God toebring. En hulle kan selfs hierdie groot verdrukking kan hulle staande bly, dat hulle kan dit ja, hulle kan staande onderbrei as gevolg van die hoop wat vir hulle inwag, dat daar ewige hoop is wat vir hulle inwag. En hy laat hulle ook weet dat hulle nie leef vir hierdie, dat hulle nie moet leef vir hierdie lewe nie, maar dat hulle moet leef in afwagting van hierdie glorieryke of die heerlike toekoms wat hulle inwag, wat hulle saam met Jesus sal spandeer. En vriende, net soos Petrus die kerke in Asië herinner hieroor, wil ek ook julle volgend herinner oor die waarheid, oor julle identiteit en wie julle is in Christus. Kom ons lees uit 1 Petrus hoofstuk 2 vanaf vers 9 tot 17. Maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, een volk as eiendom verkry om. Vriende, daar die woord om is baie belangrik. So, maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry om my eie glorie te verklaar, om 'n gemaklike leefstyl te hê, om alles te kry wat ek wil hê, om te leef, lekker gelukkig te leef vir hierdie tydperk, om myself te geniet. Nee, vriende, om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderlike lig. En die Engelse woord beskryf het bietjie beter as die 1953 vertaling waar hy sê, to declare the excellencies of him that has called you out of darkness into his marvelous light. Julle wat vroeger geen volk was nie, maar nou die volk van God is, aan wie toe geen barmhartigheid bewys is nie, maar nou
bewys is. Geliefdes, ek vermaan julle as bywoners en vreemdelinge om julle te onthou van vleeslike begeertes wat stryd voer teen die siel. En hou julle lewenswandel onder die heidene skoon, sodat as hulle van julle kwaad spreek, soos van kwaaddoeners, hulle op grond van die goeie werke wat hulle aanskou, God kan verheerlik in die dag van besoeking. Wees dan onderdanig aan elke menslike verordening ter wille van die Here, of dit die koning is as opperheer, of die goewerneurs as sy gesante, of wel kwaaddoeners om wel kwaaddoeners te straf, maar die wat goed doen te prys. Want so is dit die wil van God, dat deur goed te doen, die onkunde van dwaase mense tot soeie sal bring. En die Engelse weergawe sê, you can silence the ignorant, ignorant people. As vry mense, en nie asof julle die vryheid het, as 'n dekmantel vir die boosheid nie, maar as diensknegte van God. Julle moet almal eer die broederskap lief hê, God vrees, die koning eer. En vriende, daar's drie baie belangrike of drie stukkies wat ek wil opsom, of wat Petrus deur hierdie stukkie woord wil uitklaar. Die eerste is dat ons 'n nuwe identiteit het. En hierdie nuwe identiteit, 'n koninklike priesterskap, 'n heilige nasie, 'n uitverkore volk, roep ons om anders te lewe. Die tweede ding is, ons leef in afwagting op ons ware tuiste. Ons is vreemdelinge in hierdie wêreld. Die is nie ons ware tuiste nie, dit is 'n temporary earth. Derdens, vriende, ons lewens moet gefokus wees om mense na God te wys, om die glorie van God te wys. Sê, deur my leefstyl wys ek die glorie en die heerlikheid van God, sodat hy die heerlikheid kan ontvang en nie ons nie. En vriende, soms soek ons eie heerlikheid. Soms wil ons onsself op die pedestal sit sodat ons gesien word. Kyk hoe goed is ek. Kyk wat ek kan doen. Kyk hoe sterk is ek. Maar vriende, dit gaan nie oor ons nie. Dit gaan oor die glorie van God. Dit gaan oor die heerlikheid van God. En die Bybel roep ons om 'n lewe te lei en dinge te doen wat heeltemal teen kultuur is en teen die norm van vandag. En ek is seker julle kan al klaar dink aan 'n paar voorbeelde van goed wat die Bybel ons roep wat heeltemal teen kultuur is. Die Bybelse gedrag. Die een is, wees lief vir jou vyand. Bid vir jou vyand. Seën jou vyand. Seën en moenie vervloek nie. As jy op die regterwang slaan, geef hom ook die linkerwang. Dis nie regtig iets wat ek geleer was nie. Soos as jy op die regterwang slaan, dan sê nee, slaan op die neus en dan is dit verby, nie. Of as iemand jou dag vaar, vir jou baadjie geef hom ook jou dekmantel. En in Korintiërs sê Paulus vir die Korintiese kerk, maar sal jy nie liewe toelaat dat jy onreg gedoen word nie, omdat alles dit wys na die heerlikheid van God. En ek vra myself, maar God, ek regtig, u verwag nie regtig laat ek dit goed moet doen nie. U verwag nie regtig dat as iemand my leed doen en my dagvaar vir my baadjie, dat ek ook my dekmantel moet gee nie. Maar dan kyk ek na die voorbeeld van Jesus. En hy het Jesus bespot. Jesus, jy het gesê, jy gaan hierdie tempel afbreek en in 3 dae gaan jy bou. Jesus, jy was die een wat so baie mense gesond gemaak het. Hoe kan jy nie jouself van die kruis afbring nie? Jesus, jy is niks. Jy verdien het. Ek is bly hulle maak jou seer. Kruisig hom. Maar selfs in daardie oomblik, in die pyn, terwyl hy daar hang, en ek weet nie wie van julle het al pyn ervaar nie, maar om in daardie oomblik van pyn te kan spreek en te kan bid vir jou vyande, die mense wat besig is om jou te pynig en te sê, Vader, vergewe hulle. Hulle weet nie wat hulle doen nie. En vriende, God roep ons en God sê, kom volg met die voorbeeld van my seun Jesus. Volg my, soos Petrus geroep was om Jesus te volg terwyl hy by die
by sy klein bootjie gestaan het, het Jesus vir hom gesê, los alles agter. Los alles agter en kom en volg my. En so word ons ook geroep om Jesus te volg. In hierdie bonatuurlike Bybelse gedrag. Gedrag wat so vreemd lyk, dat het lyk asof ons glad nie op hierdie aarde behoort nie. Het is heeltemal anders as wat enig iemand anders doen. En vriende, maar dan kyk ons na die gedrag van Jesus en ons kyk na die wereldse gedrag van vandag. En ons leef in een kultuur waar mense die aandag op hulle wil vestig. Hulle gedagtes is so verduister deur eie belang en grootpratery en trots. En dit speel uit op Instagram oor op foto's van mense wat al hoe minder en minder bekleed word, sodat hulle die aandag kan kry. En daar is heeltemal een gebrek aan nederigheid. Waar mense sê, weet wat, niemand gaan vir my kom sê nie. Hulle gaan nie vir my vertel wat om te doen nie. Dit is my mensenrechte, niemand gaan vir my sê wat ek moet doen nie. Maar waar was, het Jesus uitgepraat oor sy mensenrechte terwyl hy op die kruis was? Hy het dit ervaar sodat sy God alle heerlikheid kan kry. En vriende, ek sê nie dat mensenrechte is nie belangrik nie. Dit is nie wat ek sê nie. Maar vriende, ek sê dat ons moet leef sodat God alle glorie en heerlikheid kan kry. En Petrus skryf aan hierdie gelowiges in Asië wat versprei is en hy sê vir hulle en hy begin hulle aan te spoor net soos God hulle aanspoor en hy herinner hulle en hy sê vir hulle God roep jou uit en God sê vir jou my dienaar, vestig die aandag van mense op my. Jy is gered om die heerlikheid aan my te gee, nie jou eie heerlikheid nie. Onthou wie jy is, onthou jou identiteit as 'n koninklike priesterdom, 'n heilige nasie en 'n uitverkore volk. Moenie vergeet wie jy is nie. Jy is nie 'n mens gemaak vir hierdie lewe nie. Jy is 'n koninklike priesterdom. Jy is 'n heilige nasie, jy is 'n uitverkore volk. Jy is gered om die voortreffelikheid van hom te verkondig wat jou gered het. En nie om jou eie uitnemendheid te verklaar nie. Ter wille van my naam, ter wille van my heerlikheid, moet julle mekaar lief hê. Julle moet goed doen, en julle moet julle self aan alle gesag onderwerp. Nie net aan die goeie en regverdiges nie. En Petrus gaan deur hierdie hoofstuk, en hy praat oor die manier wat slawe aan hulle meesters hulle self onderwerp. Hy praat oor mans en vrouwe. Selfs manne wat nie gered is nie, sê vir hulle, onderwerp julle self aan jou man. En hy praat met mans ook, hy sê, eer jou vrou, deur jou gedrag. En hy praat ook van owerhede, hoe ons hierdie owerhede moet, hierdie gesag moet respekteer. Nou as jy kyk na die context waarin hierdie kerke geleef het, in die provinsies van Asië, en ook in Jerusalem, was dit baie moeilike tye. Hulle het groot onderdrukking ervaar onder leiers wat hulle seer gemaak het. Nou, ek weet nie wie ken die naam Nero nie. Maar Nero is die een wat uit Christene fakkels gemaak het, straatligte. Hulle gevat het en hulle aan die brand gesteek het om lig te maak vir mense. En hy sê selfs aan Nero, eer vir Nero. Wees onderdanig aan Nero. Nou Nero laat enige leier in hierdie tydperk soos 'n absolute engeltjie lyk. Soos iemand wat maklik is om te respekteer. Nee, ek weet nie of jy beter is as ek nie, maar vir my is dit baie maklik om iemand te respekteer wat ek en onderdanig te wees aan iemand wat ek dink is absoluut awesome. Dit is maklik. Maar sodra dit iemand is wat ek sê, ach, ek hou nie van jou gedrag nie, of ja, jy is nie so skerp nie, nie. Dan begin ek so bykie te sikkel, maar die Heere sê, weet wat, wees onderdanig, omdat dit bring my al die heerlikheid en al die glorie, as jy selfs in daar die leiers onderdanig is. En vriende, ek dink om God heerlikheid te bring, gaan jou iets kos. Net soos het Petrus iets gekos het, gaan het vir jou ook iets kos, as jy alles neerlee
en God volg. En vriende, ek wil net spesifieke punte uitwys waarop ek wil double click volgend. Die eerste een is dat ons moet lewe volgens ons nuwe identiteit in Christus. En ek gaan net so 'n bietjie meer daaroor praat in 'n oomblik. Die tweede een, ons is vry. God het ons vrygekoop, vrygemaak om vrye keuse te hê. Ons is nie meer slawe aan sonde nie. Maar ons moenie die vryheid gebruik om terug te gaan na ons ou weë en om heeltemal rebelle te word nie. En ons bring die derde punt, vriende, is ons bring God eer deur goed te doen, onderwerp te wees in elke owerheid en deur ons liefde vir mekaar. Nou as ek kan begin by die eerste punt, dat ons lewe, ons moet lewe volgens ons nuwe identiteit. As jy kyk na die owerhede in daardie tyd, moes moeilik gewees het vir die kerk om te volg. En die hele rede is, as jy kyk na Nero self, het hy geglo in hedonisme. En hedonisme is waar my belange en wat my plesier bring, is my morele kompas. Solank as my plesier bring, is dit alles is okay. En vir hom was dit nie eens dat hy dit moet niemand seer maak. Dus al maak het mense seer, is dit ook okay. My morele kompas is wat my plesier bring. En hoe lyk het na die kultuur van vandag? Die kultuur van vandag sê ook, of hoe similar is het aan die kultuur van vandag? Die kultuur sê ook, solank het my bly maak, is het alles oké. Okay. Solank het my plesier bring, is het oké. Okay. Solank ek niemand seer maak, is het absoluut alles oké. Okay. Maar vriende, hoe onbybels is dit? Hoe ons leef vir onsself. Die kultuur van vandag sê, dit gaan oor jou, dit gaan oor self. Leef vir jouself en ons vergeet heeltemal aan die glorie en die heerlikheid van God. Dat ons bandelinge is in hierdie wêreld. Dat ons 'n heilige priesterdom is. Ons leef nie vir onsself nie. Ons leef vir God. En in vers 11 herinner Petrus weer eens, as ek weer eens daarop kan dubbelklik die, dat ons tydelike inwoners is, vreemdelinge, immigrante in hierdie wêreld. En Petrus sê, as gevolg van die hoop wat vir julle voorlê, as gevolg van die wete dat julle 'n ewigheid met God gaan spandeer, en dat hier nie julle tydelike tuiste is nie, kan julle tot eer van God leef. Julle kan allerhande verdrukking ervaar, omdat julle weet, dat wie wat God, dis oké. Okay. Ek kan swaar kry in hierdie lewe, ek gaan hierdie lewe ten volle vir jou uitleef, omdat ek weet die toekoms wat vir my inwag. Ek kan onregverdig behandel word as gevolg van wat vir my inwag. Vriend, ek wil, julle is 'n uitverkore volk. Daar is 'n goddelike doel waarvoor ons gered is. En hy het julle gekies voor die skepping van heel aarde. Julle al het hy julle geken, hy het jou naam geken, hy het geweet wie jy is en hy het jou gekies. Jy dink jy het hom gekies, hy het jou gekies en hy het jou geroep en jy het gekies om Jesus te aanvaar as jou saligmaker en jou redder. Ons is 'n koninklike priesterdom, ons liggaam is die tempel van hierdie heilige God. Nie meer is daar 'n tempel wat die teenwoordigheid van God is nie, maar die teenwoordigheid van God is in ons. En ons bring nou lofoffers, net soos die ou Israel lofoffers gebring het, bring ons lofoffers deur ons liggaam aan God. Ons is 'n heilige nasie. Hy het aan die kruis gesterf, sodat ons heilig en berispelik kan verklaar word. En as gevolg van hierdie werklikheid, vriende, as gevolg van die lewende hoop wat ons het, en die vooruitsig, kan ons dan voortdurend gehoorsaam wees. As gevolg van hierdie hoop het Jesus ook het hy leiding verdier. Laat ons lewe God aanbid. Vriende, ek spoor julle aan volgende om julle ware identiteit uit te leef, om anders te dink, om duidelik en nigter te dink en om te weet dat hierdie lewe is net tydelikheid.
sodat jy jou Vader in die hemel kan heerlikheid bring. Die tweede punt, vriende, is dat ons is vry, maar toch dieners van God. Ons is sy eie besitting, sy volk, ons behoort aan hom. Ons behoort nie aan onsself nie. Ons behoort nie aan die drange van ons lichaam nie. Ons behoort aan hom. En ons is dienaars van hierdie almagtige en levende God. En ons is eerstens onderworpe aan die gesag van God. En hierdie gesag van God roep ons om goed te doen. Om mekaar lief te hê en om onderworpe te wees aan allerhande owerhede. Ons lewe dus as knegte van 'n almagtige en 'n heilige God. En ons moet nie ons vryheid nou gaan gebruik om allerhande kwaad te doen nie. Maar ons gebruik ons vryheid om God te volg, om te leef volgens die roeping waarna toe hy ons geroep het. En vriende, ek weet dat dit gaan moeilik wees. Dit gaan nie altyd maklik wees om te kies om te doen wat God jou wil hê jy moet doen nie. Maar vriende, dis die moeite werd as gevolg van die glorierike hoop wat ons inwag. Vriende, derdens, ons lewe moet God heerlikheid bring. En dit is deur goed te doen. Vriende, kan ek jou herinner aan 'n Bybelse waarheid, dat ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. En Petrus sê in hierdie stuk sê hy dat daar's 'n stryd aan die gang, daar's 'n oorlog aan die gang. En hy sê die begeertes van jou vlees voer oorlog teen jou siel. Dis die waarheid wat hy uitwys, daar's 'n oorlog en die begeertes van jou vlees is besig om te veg teen jou siel. En hoe hartseer, vriende, ek is seker dat van ons weet van mense wat selfs geloof skipbreek gelei het. En vriende, kan ek vra dat jy vir hulle bid, dat jy aanhou aanreik, uitreik na die, en dat ook dat jy hulle aanmoedig om terug te kom na die geloof, na die roeping waarna toe God hulle geroep het. En vriende, ek wil hulle herinner dat ons is geroep deur God, ons identiteit is om goed te doen. Dis die roeping wat God ons gegee het. En Petrus verwys spesifiek dat ons lewenswandel moet skoon hou. Sodat deurdat ons lewenswandel skoon hou, mense om ons na ons kan kyk en sê, "Jo, maar jy leef heeltemal anders as enigiemand anders. Wat is so verskillend in jou? Hoe kan jy onder verdrukking staande bly? Hoe kan jy vreugde hê onder verdrukking? Hoe kan jy hierdie verdrukking en hierdie leed wat jou aandoen, hoe kan jy dit met 'n glimlag ervaar? En dan kan jy vir hulle sê, weet jy wat, dis as gevolg van die God wat my die krag gee, die God wat my 'n nuwe identiteit gegee het, die God wat op die kruis vir my alles gegee het. Hy het alles vir my gegee op die kruis. En op die manier kan God die heerlikheid kry. Vriende, die tweede een is om onderworpe te wees aan menlike gesag. Nou ek weet, vriende, dis nie die mees gewildste ding nie. Ek dink die meer gewilde ding is revolusie. Ons gaan opstaan. Ons gaan veg. Vriende, wat ek wil sê is dat dit beteken nie dat ons onder elke liewe ding wat die regering sê moet na luister nie. Soms sal hulle ons roep om onreg te doen, om mense seer te maak of om Christus te verloon. Maar vriende, maar wat ek wil hê vanoggend is dat jy jou hart sal toets en dat jy nie die vraag vra, maar wanneer moet ek ophou om aan die regering, om aan gesag te luister nie? Want dit is die verkeerde vraag. Die regte vraag is liewer, maar hoe kan ek deur onderworpe te wees aan gesag? Hoe kan God die heerlikheid kry in die situasie? Hoe kan ek mense na God toe verwys? Hoe kan ek deur my nederigheid, hoe kan God verheerlik word in die situasie? Dis die vraag wat ons onsself moet vra. En ek vra vriende, kom en herkalibreer jou hart, toets jou hart en kyk wat die Heilige Gees vir jou sê. En ek herinner jou aan die konteks waarin Petrus te skryf. Dis Nero van alle mense. Nero, die hedenis,
die man wat net leef vir sy eie plesier, wat Christene uit Rome uitgedryf het, en wat Christene onderdruk het in Jerusalem en in die verskillende stede. En dit is hierdie man wat Petrus dan sê, wees onderdanig aan hom. En ek vra myself, maar hoe is dit moontlik, Petrus? Hoe kan jy dit skryf? En dit gaan alles oor die heerlikheid van onse God en Vader. En hy sê ook in hierdie woord, dat as gevolg van julle gehoorsaamheid en onderdanigheid, sal julle die kwaadpratery van ongelowig, julle sal hulle stil maak. Nie deur jou slim praatjies nie, of jou slim argumente nie, is deur jou onderdanigheid sê, dat jy sal hulle argumente, en jy sal hulle stil maak, as hulle teen jou kwaad praat. Vriende, ons word geroep om 'n kultuur van eer, in 'n kultuur van eer te lewer, in 'n kultuur van oneer, waar mense mekaar oneer bewys, word ons geroep om eer te bewys, waar dit 'n kultuur is van trots, word ons geroep om 'n kultuur van onderdanigheid te lewe. Dit is absoluut anders as wat hierdie wêreld uitleef en wat hierdie wêreld verwag. Ons kan net sowel ruimtewesens is wat op hierdie aarde land. Dit is hoe verskillend ons is, hoe verskillend ons lyk, die verskillende goed wat ons doen. Dit is glad nie die mees populêre ding in hierdie kultuur. Maar vriende, kan ek vra dat jy Heilige Gees toelaat om jou te lei volgens. Maar dan vra jy, maar hoe kan ons hierdie mishandeling verdier? Hoe kan ons so behandel word? Hoe kan ons dit nog steeds met vreugde ervaar? En ek wil julle net weer eens herinner, vriende, dit is die hoop, die ewige hoop wat ons inwag. Dit is net met 'n verstandhouding dat ons nie leef vir hierdie lewe nie, dat dit net 'n tydelike tydperk is, wat Petrus hulle herinner en sê, maar julle is vreemdelinge, julle is bannelinge, julle, dit is net 'n tydelike aarde, julle hoort nie, julle hoort in die ewigheid saam met Jesus. Dit is net vanaf die perspektief, dat ons regtig al hierdie onreg kan verdier. So vriende, in opsomming wil ek net sê, verstaan wie julle is in Christus, en die hoop wat vir julle voor lê, sodat julle kan nugter dink wat belangrik is en hoe julle behoort te lewe. Die tweede ene, vriende, is eer julle leiers en lewe heilig, sodat alle mense julle gedrag kan sien en julle Vader in die hemel kan verheerlik. En ek dink ons almal probeer inpas en ons almal wil aanvaarding hê en gesien word en erken word. Maar ons kan aanvaarding kry, en ons kan ons aan ons hemelse Vader behoort. En hierdie genade is absoluut beskikbaar vir een en elkeen, as ons sy Seun Jesus ervaar. Aanvaar, as ons die besluit neem, en sê, weet jy wat, Jesus, U is my Heer, U is my saligmaker, ek wil U volgen. En ek, vriend, ek sê nie dat het gaan makkelijk wees nie, omdat jy 'n vreemdeling sal wees in hierdie wêreld. Jy sal in afwagting leef van 'n heilige en 'n ewige toekoms. Jy sal dalk onderdrukking ervaar, of verdrukking ervaar. Jy sal alle onreg aangedoen word. Jy sal nie vir jouself kan leef nie. Jy sal alles moet neerlê en Jesus volg. Maar ek kan jou sê dat daar 'n glorieryke hoop en 'n glorieryke toekoms op jou wag, as gevolg van jou besluit om Jesus te ervaar. Vriende in Christus, ek moedig julle aan. Eer almal, wees lief vir die broederskap, vrees God, eer keiser, want dit bring God baie heerlikheid.
ek wil graag die band vorentoe nooi. En terwyl ek net vir ons bid. My God, ons kom en ons prys U, Heer. Ja, ons is so afhanklik van U. En Heer, ek besef net hoe soms dit so moeilik voel om te leef wat, en te doen wat U wil ons moet doen, Heer. Ek bid vir een en elkeen, Heer, dat U ons net Heilige Gees sal toelaat om ons te lei, Heer. En dat ons eie harte sal inspekteer volgend. En deursoek volgend, Heer. Ons sê net dankie vir U genade. Ons sê dankie vir U liefde, Heer. Ons sê dankie dat U ons help, Heer, om te doen wat U wil ons moet doen, Heer. En ek bid, Heer, dat een en elkeen hier sal leef in afwachting van een glorierijke toekomst, Heer. Een hoop wat die wereld nie kan gee, Heer. In Jesus naam. Water you turned into wine. Open the eyes of the blind. There's no one like You. None like You. Into the darkness You shine. Out of the ashes we